Welkom by Maak My 'n Miljoenêr. In die vorige 4 episodes het ons nou die hele land vol getoer. Ons het 50 hoërskole besoek, 60 000 hoërskoolleerders toegespreek en 120 leerders het ingeskryf. Ons het toe die topkandidate na 'n 3 dae werkswinkel uitgenooi waar ons hulle alles geleer het wat ons moontlik weet oor besigheid. Nou gaan ons die jong entrepreneurs op die brandbank sit en hulle peper met moeilike vrae. Wil jy sien of ons top hoërskool-entrepreneurs die brandbank gaan oorleef? Kom ons gaan kyk. Welkom by Maak My 'n Miljoenêr! En in hierdie episode, Lisa sê oepsie, Bump in iemand vas, sê oeps, hier. Marseus gee oor En hiermee gaan ek oorgee aan die beoordelaars. en 'n leerder wil meer masjiene verkoop. En dan later wil ek meer masjiene verkoop. Wil jy sien hoe maak ons die volgende miljoenêr? 50 skole, Die mentorskap R30 000 kontant, Regte wêreld besigheidsprobleme. op die brandbank. Maak My Miljoenêr trofee. Ek is Matthew Blau. Ek is Shaniqua Steenkamp. En ek is Albert van Wyk. Die tyd het nou aangebreek vir ons hoërskool-entrepreneurs om hulle staal te wys en die brandbank aan te durf. Veels geluk, jong entrepreneurs. Julle is deel van die top hoërskool-entrepreneurs in Suid-Afrika. Jy kan trots wees op jouself dat jy dit gemaak het tot by die brandbank ronde. Maar nou gaan ons jou weer verder toets. Met elke brandbank sessie het ons 'n gasbeoordelaar. En vandag se gasbeoordelaar is Konrad van iNews. Ek is Konrad Bouwer en ek is die algemene bestuurder van iNews. Ons is 'n digitale koerant wat ontstaan het uit 'n drukkoerant. Nuus is belangrik in 'n gemeenskap, veral vir entrepreneurs, want jy as entrepreneur moet weet wat in jou gemeenskap aangaan. Welkom hier by die brandbank vandag. Dit is lekker om jou hier te hê. Dis lekker om hier te wees. iNews is baie betrokke in ons gemeenskap en ook die entrepreneurs van ons gemeenskap. En daarom is hulle baie opgewonde om terug te ploeg in die jeug van ons land. In iNews, wat ek geleer het, is om seker te maak dat jy fokus om op menseverhoudings te bou. So ek wil julle bemoedig, maak seker dat julle werk aan om met mense te kan werk, en daar's nie 'n ander woord of 'n beter woord wat dit verwoord as people skills. Leer om met mense te kan, om hulle te hoor, om te luister wat hulle sê. So, wat dink julle? Gaan hulle die brandbank oorleef of gaan hulle brand? Ek is bietjie gestres vir die brandbank, maar ek is baie opgewonde. Ek het deur al my nommers gegaan, seker gemaak ek ken alles. Marinay, welkom by die brandbank. Dankie. Hier voor jou sien jy jou beoordelaars wat vandag gaan besluit of jy het wat dit vat om deur te gaan na die volgende ronde van Maak My 'n Miljoenêr. Hoe voel jy? Die brandbank is bietjie warm. Kyk, kom ons kyk of ons die hitte kan opdraai op daai rooi bank. Vertel ons van jou besigheid. My besigheid se naam is Boba Lish. Dit is popping boba drinks. Jy kry lekker balletjies in wat in jou mond pop en 'n lekker geur vrystel en is baie verfrissend. Ek het premium drinks. Hulle is my C-produk, soos wat Albert ons geleer het. Sien, hulle luister mooi. Hulle hoor wat ons sê in die werkswinkel. Wat is jou maandelikse turnover? My naam is Marcius van Antwerp. Ek's 'n Suid-Afrikaanse entrepreneur en belegger. Ek is weer eens hierdie jaar 'n beoordelaar op die brandbank en ek kyk uit vir nommers. Ek wil weet of ken die kids hulle nommers. Elke entrepreneur moet weet wat gaan aan in die syfers. My maandelikse turnover van 2024 is 37 000. Okay, en hoeveel van dit is profijt? Profijt is 18 500. Ja, ek kan definitief die vraag vinnig beantwoord. Hulle het my gegooi met die vraag, dit was moeilik, maar dit was lekker. Waar verkoop jy jou boba? So ek het my waantjie, ek verkoop meestal by markte, maar ek het ook 'n winkel waarmee ek eksperimenteer. Ek sou wil vra, wat dryf jou elke dag om soos op te staan en hierdie besigheid te run en wat maak dit vir jou so special? Hi, ek is Lisa met die rooi hare en ek is 'n social media content creator. En vandag op die brandbank gaan ek kyk vir uniekheid. Ek wil daai dingetjie sien wat ek môre nog aan gaan dink van jou besigheid. Dis vir my lekker om dit te maak, om die geld te maak en om met die mense te kommunikeer. Hoe oud is jy nou? Ek is 14. 14 jaar oud, spandeer 2 ure 'n dag, maak amper R20 000 'n maand. Dan is al groot mense wat kla. Is graad 8. Ja. Graad 8. Sy het selfs haar nommer hier op. So as ek dit like, dan kan ek nog by jou bestel. Om deur te gaan na die volgende ronde, het jy 3 ja's nodig. Jy was die eerste een wat ons gesien het vandag en toe jy inloop, het ek dadelik goeie vibes van jou afgekry. Ek het jou hele presentation gelove, al die uitleg, die designs, die branding, everything was top notch. So dit is 'n definitiewe ja van my kant af. Maar kom ons hoor eers wat sê die res. So dis regtig 'n ja van my kant af. Is dit 'n ja van my af? Dis 'n definitiewe ja van my kant af ook. So van my af is dit 'n ja. So daar het jy dit, net nog 'n stapie verder. Baie geluk, Marinay. Ek voel nou gerelieved. So ek is nie meer so baie gespanne nie. En ja, ek glo ek sal deurgaan en dit kan doen. Cheers. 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 Daar's hy. Ek dink definitief ek's reg. Ek's net so bietjie gestres, maar ek dink ek ken my boeke vir die brandbank sessie vandag. Die video's van laas jaar en die vorige jaar, dit het definitief gehelp en net om my bietjie meer voor te berei vir wat vandag gaan gebeur. Vertel ons van jou besigheid. So my besigheidsnaam is Western Flyers Powersports. Ek het begin in 2020, want my ouers wou nie vir my 'n motorfietsie gekoop het nie en ek wou baie graag een gehad het. Toe van daar af het ek maar net enetjie gekoop, reggemaak, verkoop, aangehou. In die laaste 3 maande, hoeveel geld het jy gemaak? Wat was jou turnover? Eerste maand, maar ek dink my profit was 27 000. Turnover? Dit was gewees, ek dink, 40 39 000. Nee, heeltemal seker. Ek was aan die begin bietjie vasgevra omdat ek gestres het, maar ek dink ek het die beoordelaars weer terug oorgewen met my passie vir wat ek doen. Baie geluk, jy het meer as 3 ja's, so jy dring deur na die volgende ronde toe. Baie geluk. Dit is bietjie stresvol geweest, want die eerste oom het nee gesê, maar van daar af was dit darm net ja. Daar's 'n paar goed wat ek net nog wil double check, soos my syfers wat ek net wil deurgaan, maar ek dink ek is redelik reg. Ek het 'n vrieskas gevra vir my, dit was, ek dink, my 14de verjaarsdag en toe het ek vis begine verkoop. Daarna het my pa in daai selfde tyd het hy vleis begine verkoop of gekoop vir die kerk en toe sien ons net daar is eintlik 'n mark, so dalk moet ek die vis los en dan die vleis doen. So R30 000 is min of meer waar ek nou staan met my turnover en my profit is dan 10%, so R3000. Ja. Klein profit margin. Ek is besig om my wins op te stoot. Laas maand het ek 16% wins gehad en ek gaan hierdie maand probeer om 20%. Wel, die judges het baie raad vir my gegee oor hoe om my besigheid uit te brei en dit was regtig goeie raad. So ek sal daarna gaan kyk en dit regtig probeer implementeer. So jy koop hierdie oogies en oopsies klaar gemaak by jou verskaffer My aan. verskaffer. Jy sit nie self en draai die bacon om en al. Nee. Ek is die middelman tussen die kliënt en die slagter. Dit is eintlik al wat ek doen. So ek dink die perfekte manier is gaan na 'n markie toe, enige mark, bly in Pretoria, hy's baie. En dan loop jy net so met hierdie oepsies rond, letterlik net met dit. Bump en iemand vas, sê oeps, hier, en dan moet hulle dit koop. Ek is bly is verby, maar ek dink ek het dit genail. Moet ons ooit stem? Ek weet wat ek moet sê. Ek weet wat ek wil sê. Self. Okay, begin van daai kant af. Ja, kom. Ja! Ja! Jy het 5 ja's en jy gaan deur na die volgende ronde van Maak my 'n miljonair. Dit is ja. Ek leer regtig baie uit die kompetisie uit en ek sal sê om soos gechallenged te word van alle kante af is regtig goed en ek kan sien hoe my besigheid gaan groei. Welkom terug by Maak my 'n Miljonair. Ons is juis nou besig om ons top hoërskool-entrepreneurs te ondervra op die brandbank om te kyk of hulle regtig hulle besighede ken. Kom ons gaan kyk watse entrepreneur moet volgende hierdie brandbank aandurf. Om eerlik te wees, ek voel nogals 'n bietjie angs en bietjie nervous, maar ek glo dat ek dit sal maak. So my besigheid se naam is Exclusionary Detailing en ons is 'n car detailing besigheid. So jy maak karre skoon, waar is hulle Detail. Nie was nie. Nee. Is daar 'n verskil? Groot verskil. Hoe lank vat dit jou om 'n kar te was? Ek neem aan jy gaan klim maar in met tools en detail. borseltjies En 'n chamois. Nie te was nie. Op average sal dit my 2 ure vat, oom. 2 ure. En wat vra jy daarvoor? Dis 150, oom, is my average prys. So jy werk 2 ure vir R150. Korrek, oom. Ja, welkom by die brandbank. Kom ek begin hierso. Hoe oud is jou besigheid en wat is jou average turnover? So ek het begin met die een ou se kar elke maand vir R100 te was twee keer 'n maand. En toe begin ek te dink, okay, ek kan nou my besigheid uitbrei en so aan. So Maar jy antwoord nog steeds op my vraag nie. Hier is wat ek wil weet. Ek wil weet hoeveel geld maak jy? En as jy vir my dit kan sê, dan wil ek na dit wil ek uitvind wat is jou profit margin? Okay oom, dis 'n lang storie. Dus kom ek sê Jy moet jou storie op jou manier vertel en gebruik sosiale media om dit te begin doen. Okay, sê so. Sal so maar. Ek het 'n bietjie gestruikel en gehakkel, maar die hele proses was baie great. Jy het 3 jaars nodig om deur te gaan na die volgende ronde en hiermee gaan ek oorgee aan die beoordelaars. Mfundo, ek dink regtig jy kan dit maak. Van my kant af is dit 'n ja. Dankie. So ek gee jou 'n ja, maar dis op kondisie dat jou aksie vertrippel en dat jy baie meer karre was in die volgende 3 maande. Okay, ek sal so maak, oom. Van my kant af is dit 'n groot ja. Baie dankie. Waar het jy dit? Met 4 jaars gaan jy deur na die volgende ronde. Wel dan. Veel geluk. Ek het nie regtig woorde vir die gevoel wat ek nog voel nie, maar is fenomenaal. Die brandbank was stresvol, maar ek dink ek het hom oorleef. Hulle het my by die een vasgevra. Oom Albert was baie meer vriendelik as wat ek gedink het hy sou wees. Ek gedink hy gaan bietjie meer ernstig wees. Oom Konrad het goeie raad gegee wat ek sal toepas in die toekoms. So Gerard, jy kort 3 jaars om deur te gaan. Huidiglik het jy 2 nees en 2 ja's. So dis vir my 'n baie moeilike besluit, maar ek sien in jou raak 'n amazing entrepreneur wat net daar binne wag. En ek sal daai mentorskap journey saam met jou stap. Party van die entrepreneurs se stories raak regtig diep. En dis hoekom dit belangrik is dat ons hulle kan help om hulle ware potensiaal te kan bereik. Ek is nogal opgewonde vir die brandbak sessie vandag. Dit is so bietjie stresvol, maar ek ken my nommers. So op 'n maand average ek so R20 000 turnover. Okay. En dan so 6 000 wins per maand. Vir 'n graad 10 leerder om R6000 'n maand in te bring, profit. Yes. Glad nie sleg. My brandbank sessie was nogal lekker. Dit was nie so erg soos wat ek gedink het dit gaan wees nie. Ek het al in 2019 begin groente plant vir ons huisgebruik en ek het hier en daar so 'n bietjie geld ingekry en toe besluit ek my groente groei so goed, ek kan dit kommersieel vat. Ek gaan okay wees. Jy het 3 ja's nodig om deur te gaan na die volgende ronde toe. Ek dink jy gaan 'n amazing entrepreneur wees, so dis 'n ja van my kant af. Dankie. Ek sal like om te sien dat jy bietjie meer boeke lees, jy weet, jouself aanhou ontwikkel as entrepreneur, nie net as boer nie. Ek sien die boerdery het jy klaar onder die knie. Dis 'n ja van my kant af. Dankie. 'n Man wat op 'n plaas kan werk en groente kan plant en hard kan werk om sy besigheid te maak groei, is na in my hart. Dit is definitief 'n ja van my kant af ook. So jy het ja's across the board. Jy gaan deur na die volgende ronde. Ek het my goed baie goed geken en die vrae baie goed geantwoord. Maar dit was nog steeds stresvol en ek's baie bly ek's deur na die top 30 toe. Ek voel ek is reg vir vandag se brandbank sessie. Ek is baie nervous, maar net so excited. Abigail, ek gaan jou net daar stop. So jy sê hierdie resep het nie regtig so goed vir jou uitgewerk nie. Dan wil ek nie weet hoe dit proe wanneer jou resep regtig uitwerk nie. Ja, want dis amazing. Hierdie is gevaarlik. Abigail, jou brousel en jou baksels was verskriklik lekker, maar ongelukkig is hierdie 'n baie strawwe kompetisie. So gemeet teenoor almal wat ons vandag hier gesien het, is dit 'n ongelukkige nee van my. So ongelukkig is hierdie nou die einde van jou Maak My Miljonair journey. Jy het baie goed gedoen vandag. Well done. Okay. Dis hy. Die brandbank se bank is regtig nie so warm nie. Hy lyk bietjie warm, maar is nie so erg nie. Hoeveel kilos kry jy op 'n liter? Hoeveel liter kry jy op kilos? Het jy 4x4? Difflock is standaard. Hoe groot is jou max? Is nommerplate vir nommers of vir boetes? Is die geel vir spoed? Energie. Hoekom dra jy sonbrille? Om die son te beskerm in my oë. Ek het window tint. Ek het smash and grab. Is dit unleaded of diesel? Ek het nie gevra nie. Het jy 'n kar was op Q? Ek is nie seker ek weet wat dit is nie. Kort ook een van daai. Ek voel die brandbank gaan baie uitdagend wees. Dis hoe jy groei in persoon, maar as ook in besigheid. Ek het toe Maak My Miljonair gaan kyk en die vrae wat hulle in die brandbank gevra het, het ek toe gebruik om voor te berei vir vandag se kompetisie. Daar sê Ethan, welkom op die brandbank. Baie dankie oom. Vertel ons van jou besigheid. So, my besigheid se naam is Smiley's Hustle. Ek verkoop switches en lekkernye in die koshuis. Ek het ook een vending masjien wat staan by Robson Civils. Vrydag het ek nog 'n masjien aangekoop, maar my doel met hom is om hom te flip weer sodat ek nog masjiene kan aankoop en dan later wil ek meer masjiene verkoop. Wat is die gemiddelde turnover wat jy maak? R5385. Okay, en jou profit? My profit is R2385. Die man ken sy nommers. Waar sien jy jouself oor 10 jaar? Ek sal graag mobile kitchens wil aankoop en dan wil ek soos in ek wil vir ander produkte soos meer soos kos koop en nie net lekkernye en goed nie. En dan wil ek ook graag soos tweedehandse masjiene aankoop dat ek vir jong entrepreneurs ook kan verkoop, dat hulle ook kan begin. Ek hou daarvan. Nog dealers kry. Ja, hy het 'n plan. Hy weet wat hy gaan doen, hy het 'n plan, hy's prepared, hy ken sy nommers. Lyk my nie ons kan hom vasvra hier op die brandbank vandag nie. Jy het 3 ja's nodig om deur te gaan na die volgende ronde toe. Daarmee gee ek oor aan die beoordelaars. Die entrepreneursvernuf wat binne in jou is, is regtig merkwaardig. Ethan, ek geniet dit dat jy hier en daar 'n loophole vind. Ek kan sien jou karakter is die regte karakter om 'n massiewe besigheid te kan bou. 'n Entrepreneur se groot job is om probleme op te los en om 'n way te kry om te doen wat hy moet doen. So well done. Needless to say, ek weet jy het nie nog 'n jaar nodig nie, maar ek wil vir jou 'n jaar van my kant af gee. Dankie oom. Well done. Jy gaan deur na die volgende. Alright. Cheers geluk. Dankie oom. Dit was baie stresvol, maar toe ek my antwoorde kry, toe is ek daarom verlig. So ek is baie happy dat ek deur is. Ek het nie gedink ek sal so groot kan word en so groot kan skuil nie en Albert het dit moontlik gemaak om vir my te wys dat ek kan. Ek het 'n bakkery, ek bak lekker goed vir die spesiale geleenthede en partytjies, funksionariërs en troue. So, weet jy wat se tipe profit jy maak? O, 2425. En is hierdie wat jy vir ons gegee het, is dit 'n gewone flyer, is dit jou logo? Dis my logo. Jou logo. So as jy net kan goed post, al is dit video's van jou lesse, 'n tip hier en daar, hoe jy goedjies bak, hoe jy goed maak, daai tipe goed. Mense stel belang ook in jou as 'n persoon. Jessica, ek dink jy het 'n awesome besigheid. Ek love jou droom. Die feit dat jy vandag hier ingestap het en op hierdie brandbank kom sit het, wys vir my jy het guts. As dit kom by jou besigheid en ek kyk na die kompetisie wat ons het teen die ander entrepreneurs, gaan ek ongelukkig vandag vir jou moet sê, van my af is dit ook 'n nee. En met 2 ja's en 3 nee's gaan jy dan nie deur na die volgende ronde toe nie. Maar ek dink ons almal kan vir jou sê, well done dat jy hier kom sit het. Hierdie is 'n klein treetjie en 'n baie mooi storie van jou journey wat jy nog gaan stap. Ek verwag 'n warm, intens atmosfeer van die brandbank, maar ek is reg daarvoor, so ek hoef nie bang te wees nie en ek weet dit. Ek het my eie kar was besigheid waar ek na jou huis toe kom om jou kar spik splinternuut te kry. Okay, dit klink als baie goed. Ja, maar hoeveel geld maak jy? Oom, ek het 2 maande is die besigheid Wat is jou nou al aan- profit margin? Straight to the point. Profit margin. Okay oom. So vir die laaste 2 maande is ons al aan die gang. So en oor die laaste 2 maande, die profit, die wins wat ons gemaak het. Net die nommer en dan jou turnover is was. O, okay, die wins was 1400, wag, 1000. Die brandbank was regtig intens. Die atmosfeer kon 'n boom aan die brand steek. Dit was regtig nogal erg. Wat sal jou uitgawes? Tire glass. Josh, ek kan jou gou daarso Okay, oom. stop, okay? Dit lyk vir my asof jy 'n bietjie klei trap op hierdie stadium. Okay, oom. Ek gaan jou 'n lyn gooi. Okay. Ek dink gaan net lekker diep asem, recalibrate yourself, Dis kry reg, gou jou oom. nommers agter mekaar. Okay, dis dan reg. probeer Baie ons dankie, weer. oom. Toe slaan ek blank en toe was ek soos toe sê ek vir hulle ek weet nie wat dit is nie. Okay, kom ons probeer hierdie weer 'n keer. Dis reg, oom. Hoeveel geld maak jy met jou besigheid? Wins 1470, alles saam 1630. Hoeveel karre was jy? Oor die 2 maande 21 karre. Wat charge jy vir 'n kar was? R80 vir 'n SUV 4x4 vir bakkie en vir 'n sedan of kleiner karre R70 vir 'n binne en buite, vir die SUV's binne en buite 80. Ek weet ek het wat dit vat om na die volgende ronde toe te gaan, maar in hierdie oomblik voel is ek nie 100% seker nie. Josh, ons moet 3 mense huis toe stuur. Maar nie vandag nie. Dis 'n ja van my. Dis 'n ja van my af. Dis 'n ja van my Ja, af. en dis 'n ja van my af. Jy gaan deur na die volgende ronde toe van Maak my 'n miljonair. Sjoe, wow. Ag, dis 'n verligting. Ek het regtig gedink met hoe die judges met my gepraat het en hoe die brandbank was self, het ek nie gedink ek gaan dit maak nie. Ek is regtig opgewonde vir die res van die kompetisie. Ek dink dit gaan ook fenomenaal wees. Ek verwag regtig baie. Daar het julle dit nou. Ons eerste groep hoërskool-entrepreneurs het die brandbank aangedurf. Party van hulle het ongelukkig gebrand, maar ander het oorleef en hulle vorm nou deel van die top 30 van ons Maak my 'n miljonair entrepreneur van die jaar kompetisie. Dit is baie belangrik vir hierdie jong entrepreneurs om hierdie brandbank ervaring te kry, uitval of deurgaan, want dit laat hulle toe en stel hulle in staat om groter sukses in die toekoms te kan bereik. En in die volgende episode moet ons nou die res van ons top hoërskool-entrepreneurs op die brandbank toets om te kyk of hulle het wat dit vat. Om te sien of hulle die hoërskool-entrepreneur is wat ons kan mentor om hom of haar die volgende miljonair te maak. Volgende entrepreneur. Hulle gaan my nie vasvra nie. Not a chance. Ek is actually keen om te weet watter een van die twee maak die meeste geld. Hulle weet nie wie ek is nie. Kyk jy vir my? Tel ons 'n bietjie die agtergrond hoe jy dit reg gekry het. Hierdie judges is nie reg vir my nie. Okay, so wat is jou turnover dan? Kyk Maak my miljonair. Woensdag aand om 7:30. So, vertel ons van jou besigheid. Definitief rooi wyn. Om my gedagtes collect. Ek bly afgelei. Ons gaan nog opwarm, julle. Ons gaan net gou weer. Het ek genoeg energy, James? Ja, jy gaan ons weer. I'm not on my game today, James. Julle, hierdie is 'n TV show. Julle sal sien. Ons doen hierdie altyd so stukkie stukkie. Okay. As jy ons jong entrepreneurs wil ondersteun, gaan na www.maakmy'nmiljonair.co.za om hulle produkte daar te koop. Maak saam met ons 'n verskil.